Almal, baie baie welkom. Welkom, welkom. Ek wil net gou seker maak, kan julle my klank hoor? Fantasties. Ek is so bly julle almal is hierso. Ons gaan 'n baie baie interessante aand hê vanaand. So ons gaan vanaand gesels met 'n baie interessante vrou, Ria Strydom, wat dollars verdien vanaf haar selfoon op die ouderdom van amper 69 jaar oud. Maar julle, voordat ons so begin, as dit jou eerste keer hier by ons is, dan is jy by die A-span. Nou die A-span is net 'n doodgewone klomp mense hier in Suid-Afrika wat besluit het ons gaan dollars verdien aanlyn en ons gaan daai siklus van tekort breek. So as jy nou vanaand saam met ons inspann en jy gaan hierdie kyk, gaan jy sommer voel asof jy deel word van 'n hele splinternuwe digitale familie. En wat ons altyd doen voordat ons begin is, ons bid saam. Om die eenvoudige rede, ons weet sonder Vader kan ons niks regkry nie, maar met hom is ons tot alles in staat in sy krag. Kom ons sluit gou ons oor en bid ons net vinnig saam. Dankie Abba Vader vir die voorreg om vanaand saam te kan kuier alweer. Dankie Vader vir 'n nuwe beweging en 'n nuwe geleentheid Vader, reg oor die wêreld met die internet. En dankie Vader dat ons met hierdie nie risiko het nie en dat U vir ons 'n manier kan gee met hierdie om daai siklus van tekort in ons huise te breek vir ons gesinne. Vader, ek bid vir elke persoon wat vanaand teenwoordig is hier, dat U vir hulle wysheid en insig sal gee, dat U wil sal geskied in hulle lewens, Vader. Help ons om daai sterk pilare in ons gesinne te wees, Vader, sodat daar nie meer armoede is nie. Ons wil dit breek. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. So julle, ons is 'n digitale familie en sommer hier in die begin van die aand wil ek gou vir jou wys hoe doen ons dit. Nou die wêreld het aanlyn gegaan, nê? Almal is op hulle selfone of 'n tablet of op 'n rekenaar. So ons het 'n klaskamer waar ons almal saam kuier en dis ons familiehuis. En ek gaan gou vir jou wys hoe lyk dit. Dis so maklik soos jy download 'n app op jou selfoon van Google Play Store af, net soos Netflix en Showmax, en dan kom kuier jy in ons familiehuis. Dis ons klaskamer in die A-span. Jy kan enige tyd kom kuier en jy kan vir 7 dae gratis kom kuier. Dit lyk so. So jy kan dit oopmaak van jou selfoon of van jou rekenaar af en hier is tans 1800 mense in ons klaskamer. 45 van hulle is op die oomblik aanlyn besig om deel te neem en te leer en ons verdien dollars aanlyn. So, en vanaand gaan ons gou vir jou wys hoe dit werk. Maar as jy in ons klaskamer kom kuier, elke dag, en daar's letterlik elke dag mense wat dollars verdien, live, op hulle eie websites. En jy kan elke dag in die klaskamer inkom en kom kyk wie het vandag geld verdien. So, Ramona Els het byvoorbeeld hier vandag geskryf $1900. Nou dis 'n enorme bedrag geld wat sy hierdie week al gemaak het. Dis $1000. Dis so omtrent so R16,000. Hier is Marike Ellis. Sy skryf 'n interessante storie. Sy was by die skoolkonsert gewees en sy het 'n $300 gemaak en sy het gisteraand 'n $600 gemaak. So sy skryf hier, sy het 'n $1400 gemaak in 2 dae. Nou dis amper so R23,000 net in 2 dae. En dan is daar byvoorbeeld Rihanna Franken. Sy het $300 verdien vandag. Nee, dit was maandag. Nou $300 is amper R5,000. En jy, ons gesels met mekaar, ons is familie, ons leer saam, ons het live sessies wat jy kan bywoon. Dit is absoluut 'n voorreg om deel te word van 'n groep mense wat almal dollars verdien aanlyn. So jy is nie meer alleen nie. So jy is sommer nou al klaar deel van ons digitale familie. Jy's vanaand amptelik ingehuldig en jy kom saam met ons op hierdie digitale reis. Nou, ons gaan vanaand vir jou 'n hele nuwe wêreld oopbreek. So wat gebeur in gesinne? Ons het geweldige druk, ons het spanning, want dit is 'n moeilike tyd, nie net in Suid-Afrika nie, maar reg oor die wêreld. En wanneer finansies skraps in 'n huishouding is, wat gebeur? Daai stres tussen pappa en mamma plaas die kinders in die middel. En hoeveel keer moet ons kinders hoor, nee, ons gaan nie vir jou daai verjaarsdagpresent kan koop nie, ons gaan moet settle vir iets kleiners, of nee, ons gaan nie hierdie vakansie see toe nie, ons gaan net by ouma kuier, of nee, jy kan nie op die rugby toer gaan nie, of nee, ons kan ongelukkig nie hierdie maand vir jou nuwe tekkies gaan koop nie, kom ons hoop vir volgende maand. En dis presies hoekom ons hierdie begin het, is om daai spanning uit ons huise uit te verwyder, om 'n tweede inkomste te begin genereer, om daai druk van onsself af te haal. So, imagine jy kan vir 'n familie, daai gesin wat nou daai geweldige spanning en druk ervaar, Nê? Nee? Kyk, aan die linkerkant is 'n bordjie wat sê "It's time for change". En dis wat nou besig is om te gebeur. Verandering is reg oor die wêreld besig om plaas te vind. Maar imagine jy kan vir daai familie, daai selfe familie wat onder enorme druk is. Miskien is dit omdat pappa geretrench is of dalk sy 'n besering aan diens gehad het en hy kan nie meer werk nie. Of dalk is dit bloot net eenvoudig omdat pappa se salaris te min is. Dit sit druk op mamma, daar is nie genoeg finansies nie. Of dalk is dit net eenvoudig omdat albei se salarisse te min is. Dit verskil van huis tot huis. Maar imagine jy kan vir daai selfde gesin hulle eie aanlyn besigheid gee en wat hulle van hulle selfoon af kan bedryf. En pappa bestuur dit elke dag van sy selfoon af. Dit vat hom 2 ure elke dag. Maar imagine pappa kan $900 verdien met een transaksie op sy selfoon. Dit sit hom in 'n posisie waar hy in een dag amper R15 000 kan maak, want dit is wat $900 is in Suid-Afrika. Dis omtrent R15 000. Nou al die syfers wat ek vanaand vir jou gaan gee, is plus minus, want die dollar fluktueer elke dag en ons verdien in US dollar. Dis reg. Ek het nooit gedink dat ons in Suid-Afrika kan dollars verdien nie. Maar hierdie is op 'n veilige manier. So wat gaan met daai gesin gebeur as hulle R15 000 kan verdien met een transaksie op hulle selfoon? Jy vat die druk weg, jy vat die spanning weg, jy vat die stres weg. Nou, dit is 'n 100% profijt en dis 'n 2 ure per dag besigheid hierdie. Al wat pappa hoef te doen as hy hierdie gaan bedryf, is hy moet net 2 ure elke dag hieraan spandeer. En $900, as hy 100% profijt vat op $900, soos ek gesê het, het hy daai dag amper R15 000 gemaak op sy selfoon terwyl hy tyd saam met sy familie spandeer of terwyl hy by die werk is of terwyl hy dit doen waarvan hy hou en van sy selfoon af, want onthou, jou selfoon is altyd in jou sak, hy's altyd by jou. Wat gebeur wanneer jou selfoon jou kantoor word en jy al jou werk van jou selfoon af kan doen? Vandag kan ons nie meer sonder 'n selfoon nie, want jy doen jou banking op jou selfoon. Jy lewe letterlik van jou selfoon af. Dit is nie net jou kommunikasie nie, maar jy het soveel hulpbronne en apps op jou foon wat jou lewe makliker maak, nê? So 8000 families in Suid-Afrika, meer as 8000, kies vryheid bo frustrasie. En 8000, oor die 8000 families in Suid-Afrika verdien dollars op hierdie metode van hulle selfone af, selfs terwyl hulle met vakansie is. Dis 'n wonderlike geleentheid. En kyk gou hierdie wiskunde som. As hierdie pa vier sulke transaksies het met vier kliënte op sy selfoon, 15 000 maal 4 sulke transaksies, dan sit hy met 'n amper R60 000 se inkomste. Dis sy tweede inkomste. Dit vat hom 2 ure elke dag tussen sy ander werk deur. Maar nou verander hierdie prentjie. Daar's nie meer stres nie, daar's nie meer frustrasie nie en hierdie pappa het die vermoë om iets ekstra te doen vir sy familie. En dis hoekom oor die 8000 families in Suid-Afrika hierdie stelsel en hierdie stelsel kies. Nou, hoekom sê ek vryheid bo frustrasie? Kom ons gesels gou daaroor. As jy 'n 2 ure werksdag kan volg wanneer jy wil, opgebreek in sessies, 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute daar, is jy vry. Jy's vry om te werk absoluut wanneer jy wil, net wanneer jy wil en ook waar jy wil, want dis van jou selfoon af. So jy stel jou eie webwerf op en jy het jou eie stelsel. En hierdie webwerf en stelsel bestuur jy vanaf jou selfoon. En dis die vryheid waarvan ons praat. En omdat jou selfoon te alle tye by jou is, kan jy nou besluit om enige tyd te werk en dis net 'n 2 ure werksdag. So dis jou eie aanlyn besigheid. Jy het zero uitgawes en jy het absoluut geen, maar geen risiko. En ek gaan nou vir jou verduidelik hoekom ek so sê. Julle, hierdie is fantasties. So kom ons kyk gou-gou na die US dollar. Vandag het hy gestaan op 1 dollar is R16.16. Die dollar is altyd sterk. En die voordeel van om in dollar te verdien, is jy het soveel meer om mee te werk, want vir elke dollar kry jy R16. So hierdie is 'n dollar price tag, want dis 'n internasionale stelsel. Dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid reg oor die wêreld wat families help, en jy kan die geleentheid kry om hierdie klaar opgestelde aanlyn besigheid te bemark reg oor die wêreld, sonder om jou gesig te wys, sonder om mense eers te nader, sonder om jou vriende of jou familie te nader, want jy gaan dit doen teenoor mense reg oor die wêreld. En dis 'n fantastiese geleentheid. So, kom ons kyk gou hoe werk dit. Dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. Alles is letterlik klaar vir jou gedoen. Is klaar opgestel en dis die eerste stap. Die tweede stap is, jy bemark hierdie klaar opgestelde aanlyn besigheid op TikTok, Facebook en Instagram. Nou, soos ek sê, reg oor die wêreld, en jy gebruik jou selfoon. Jou selfoon en sosiale media wat gratis is om mense te bereik. Jy hoef nie jou gesig te wys nie, daar is so baie verskillende bemarkingstegnieke. Jy kan jou gesig wys as jy wil, of jy kan dit doen sonder om jou gesig te wys. Jy soek die mense nie, jy trek hulle na jou stelsel toe deur middel van sosiale media. Dan, mense word jou kliënte en jy word betaal in US dollar elke keer wanneer iemand 'n stelsel by jou koop, want dis 'n dollar produk. En dis wat so fenomenaal is, want jy hoef basies niks te doen behalwe net om elke dag 2 ure te spandeer om hierdie stelsel reg oor die wêreld te bemark. En dis die vryheid wat ons nou oor gesels. Sonder om vir 'n baas of 'n maatskappy te werk, doen jy hierdie, want dis jou eie aanlyn besigheid wat jy bedryf van jou selfoon af, sonder tradisionele maandelikse uitgawes. Jou website en jou stelsel wat jy opstel vir jouself, hardloop op die gratis version van Systeme.io, so jy het nie 'n maandelikse subskripsie fooi hiervoor nie, en jy het ook nie op 'n maandelikse fooi. Jy gaan een keer vir jou 'n domein koop wat 12 maande lank gaan hou. So op 'n maandelikse basis het jy 0 uitgawes. Anders as met 'n tradisionele besigheid waar jy selfoonrekeninge het, waar jy huur het, waar jy voorraad aankope ensovoorts het. So dis nie 'n piramideskema nie, want dis nie 'n maatskappy wat jou uitbetaal nie. Dis jou eie aanlyn besigheid met jou eie stelsel en jou eie website. Sonder om 'n produk te skep. Jy hoef nie jou eie produk te skep nie. Jou stelsel is klaar vir jou gebou, klaar vir jou aan mekaar gesit. Al wat jy moet doen is letterlik net inplug en play. Sonder voorraad aankope. Jy gaan nie voorraad aankoop nie, jy gaan ook nie voorraad verkoop nie. Jy het nie die risiko van om voorraad aan te koop en dan te wonder en te hoop of jy dit gaan verkoop en of jy dan met daai voorraad in kapitaal gaan sit nie. Nee. Jy het net een keer opstelkostes hiervoor. Jy het nie risiko nie. Omdat jy nie 'n maandelikse uitgawe het nie, het jy nie risiko nie. So as jy vir die maand R60 000 maak, hou jy daai hele R60 000 vir jouself. En soos ek nou gesê het, wat baie belangrik is, is jy hoef nie jou gesig te wys as jy nie wil nie. Dis absoluut jou keuse. Jy gaan verskillende bemarkingsstrategieë leer waar jy kan kies hoe om jou produk te bemark aan die einde van die dag. So dit vat jou net 2 ure per dag om hierdie maklike, eenvoudige besigheid te bestuur en te bedryf. Baie mense doen hierdie as 'n ekstra inkomste, omdat jy dit tussen jou ander werk deur van jou selfoon af kan doen. Julle, dis die maklikste, lekkerste besigheid wat daar is. Ek doen dit al vir amper 2 jaar lank. Ek en Fransja en die kinders, my naam is Renet, ons is hier in Tzaneen in Limpopo en ek stalleer perde. Ek het hierdie begin doen met 0 ondervinding. En vir amper 2 jaar lank kry ek dit reg om 5 keer my ou salaris te genereer met hierdie maklike, eenvoudige stelsel. So, dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. Nou, as 'n mens nie gewoond is, vir my die eerste keer toe ek hierdie sien, toe was dit Grieks. Want ek bly op 'n plaas en ek stalleer perde. Ek is nie aanlyn georiënteerd gewees nie. Gits, ek het nog nooit my eie website of enigiets soos daai besit of gehad nie. Maar hier is die goeie nuus. Jy het geen ondervinding nodig nie. Hierdie is opgestel spesiaal vir my en vir jou, sodat ons kan begin met 0 ondervinding. Nou kyk gou-gou hierso. Jy kry 4 belangrike komponente ingesluit in hierdie klaar opgestelde aanlyn besigheid vir jou. En die eerste ene is 'n website. Dis 'n professionele, volledig opgestelde website wat jou besigheid verteenwoordig en vir jou werk 24 ure 'n dag. Want dis wat lekker is van die internet. En dis hoekom jy net 2 ure 'n dag gaan werk. Want jou website gaan vir jou werk 24 ure 'n dag. Jy kry 'n outomatiese stelsel met payment gateways met veilige betaalopsies wat jou bestellings en betalings vir jou kan hanteer dag en nag en die produk vir jou kliënt kan aflewer. Dis baie lekker. So jy kan baie keer word ons vroeg in die oggend wakker en ons sien, okay, ek het 'n proof of payment en dan het iemand laat gisteraand of deur die nag op jou webwerf 'n program gekoop en van die stelsels gekoop wat jy verkoop. Jy kry ook nommer 3, kry jy ook 'n e-learning program en hierdie e-learning program leer vir jou stap vir stap hoe om hierdie besigheid op te stel, hoe om hom te bestuur, hoe om hom te bedryf. En jy het letterlik, soos ek sê, jy hoef niks te weet nie. Jy gaan van een e-learning les tot by die volgende e-learning les gaan jy letterlik alles leer wat jy nodig het. Nou weet jy wat's lekker? Hierdie doen jy in jou eie tyd. So jy kan 'n les 3 keer oorkyk as jy nie verstaan nie. En omdat jy dit in jou eie tyd doen, kan jy play en jy kan rewind en dit oor en oor kyk. Ek is een van daai wat aan die begin van my lesse 2 keer moes oorkyk, want ek is 'n stadige leerder. Maar wat lekker is, is jy kan kyk totdat jy verstaan. En dan die vierde komponent, hier is my favourite. Jy word deel van 'n ondersteuningsprogram in skool wêreldwyd. En daar's 61.000 mense reg oor die wêreld wat hierdie program en hierdie stelsel gebruik. En jy word deel daarvan, wat beteken dat jy het te alle tye hulp en ondersteuning en jy kan te alle tye inlog en jy kan leer. Nou boonbehalwe hierdie wêreldwye ene, het jy ook 'n Afrikaanse ene saam met ons waar daar die 1800 mense in is en dis die A-span. So ek wil gou vir jou 'n paar wiskunde somme wys, want wiskunde is amazing wanneer jy hierdie besigheid begin doen. Is jy het al daai gevoel gehad van jy kyk na jou banking app op jou selfoon. Ek weet nie of jy dit al beleef het nie, maar ek en François het dit baie beleef. Jy vat jou selfoon, jy kyk op jou banking app en jy sien daar's letterlik soos amper geen geld in jou bankrekening nie. Jy's 'n week voor payday. Jou salaris gaan inkom, maar nou weet jy, jy's so jou begroting en jou salaris stem nie ooreen nie en jy weet teen die einde, teen die 3de van die nuwe maand is daai salaris van jou klaar. Nee, nou dis die meeste van ons se probleem hier in Suid-Afrika, want ons maak dit nie meer met ons salarisse nie. So raai wat gebeur nou? Jy het nou weeklikse kontantvloei wat inkom in plaas van een salaris op maandeindes. Want onthou, dis jou eie webwerf, dis jou eie stelsel. As jy vandag 'n betaling kry, is daai geld vandag in jou bankrekening. Nou, daar's 5 stelsels, 5 programme wat jy kan bemark. Die grootste ene is die $1400 ene. En kyk gou-gou hierso. 1400, nou onthou hierdie syfers is afgerond, want die dollar fluktueer, hy verskil elke dag. So kom ons werk op ronde syfers net om dit so bietjie makliker te maak. Nou $1400 is amper 23.000 rand. So as jy $1400 transaksie vandag het, beteken dit dat daai Suid-Afrikaanse rand, daai 23.000 rand is vandag in jou bankrekening. Lank voor maandeinde. En as jy 4 kliënte het wat elkeen by jou so stelsel koop vir die maand, het jy 92.000 rand gemaak. En dis wat baie van ons doen, inteendeel meer as dit. En dis die grootste stelsel wat jy kan bemark. Dan is daar die $900 stelsel. Nou kyk hierdie wiskunde som. As jy 'n kliënt het wat vandag by jou 'n $900 stelsel koop, het jy amper 15.000 rand gemaak, afgerond in Suid-Afrikaanse rand. As jy net 4 kliënte het wat daai stelsel by jou koop vir die maand, het jy 60.000 rand gemaak. Dis verskriklik baie geld, julle. Die eerste keer toe ek hierdie syfers verdien, toe was ek, ag, ek was so dankbaar geweest. Ek het die hele tyd net letterlik hier gestaan en gesê, dankie Vader, want dit was 'n antwoord op gebed. Daar's baie professionele mense in Suid-Afrika wat geleerdheid het, wat daai salarisse verdien. En ek het 0 geleerdheid en 0 ondervinding en daar's baie van ons wat hierdie reg kry. Die derde stelsel wat ons bemark is die $600 ene. Nou kyk daai syfer, $600 is amper 10.000 rand. Daai stelsel as jy hom bemark en jy het net 4 kliënte wat daai stelsel by jou koop, onthou op jou selfoon van jou webwerf af het jy 40.000 rand gemaak amper vir die maand. Dis 'n massiewe salaris wat enige familie geweldig baie kan ondersteun. Dan het ons die $300 stelsel. Nou daai ene afgerond Suid-Afrikaanse rand is amper 5.000 rand. Maar met 4 kliënte, net 4 kliënte, het jy omtrent R20 000 gemaak. Net so baie geld wat enige familie regtig kan ondersteun. En dan is daar die kleintjie, die $100. Dis ene vir beginners en hy afgerond amper R1600, net 4 kliënte en jy het R6400 ekstra gemaak. En onthou nou, dis sonder uitgawes. Wanneer jy daai geld maak, het jy nie uitgawes vir dit nie. Jy verdien 'n 100% profijt in 2 ure elke dag. So daai geld kom reguit in jou bankrekening in wat gekoppel is met jou website en dit kom reguit in jou sak in. En doodgewone mense hier in Suid-Afrika in ons klaskamer kry dit reg. So wat is nou besig om te gebeur reg oor die wêreld? Die e-learning en digital product economy staan nou hierdie jaar op 'n syfer van 420 biljoen dollar wat hulle voorspel vir hierdie jaar. Nou, teen 2030, net 4 jaar van nou af, reken hulle dit gaan 'n 1.2 triljoen dollar industrie wees. Weet jy hoekom is dit besig om so vinnig te ontplof, so vinnig te groei? Want dis die oplossing vir families reg oor die wêreld. Dis daai finansiële verligting wat ons kry. Meeste van ons bly in daai loopbaan, jy bly met daai eerste salaris werk, want dit is wat jy dalk van hou om te doen. Soos ek stalleer perde, ek verdien 'n salaris wat te klein is, maar ek hou daarvan om te doen, so ek hou aan om dit te doen. Maar hierdie word my tweede inkomste. En dan skep jy selfs vir jou 'n derde en 'n vierde en 'n vyfde inkomste. Want as jy meer as een inkomste stroom het, is dit vir jou baie makliker om te survive. Jy het 'n plan A nodig en jy het 'n plan B nodig. En as jy nie 'n plan B het nie, wat gaan gebeur in julle familie as plan A misluk? Want as daar net een salaris in die familie is en pappa word geretrench of iets gebeur, wat gebeur met daai familie? So die slim ding om te doen is om 'n plan A te hê en 'n plan B op te stel en 'n plan C en 'n plan D. En dis wat ons leer binne in hierdie stelsel en dis amazing. So dis tyd vir families om te begin floreer met finansiële vryheid, julle. So ek wil julle gou voorstel aan 'n fenomenale dame, 'n mamma en 'n ouma hier binne in ons A-span en haar naam is Ria Strydom. Nou Ria is amper 69, ek het hier bo geskryf sy is 69 en ek is so opgewonde om so bietjie saam met haar te gesels vanaand, want sy het 'n amazing storie wat ek graag wil hê sy moet vir julle wil vertel. Hallo Ria. Hallo Renet, kan jy my hoor? Kan jy my hoor? Ek hoor vir jou. Hoe gaan dit daar by jou? Baie goed. Baie baie goed. Ag, ek is so bly jy's hier. Ria, jog, wat 'n amazing geleentheid om vanaand so 'n bietjie met jou te gesels. Ons hou jou dop in die klaskamer en ons sien hoe jy websites opstel en hoe besig jy is. En nou het ons die voorreg om vanaand 'n bietjie met jou te kuier. Ag Renet, ek wil net vir jou sê baie dankie vir die geleentheid en dankie dat mens bietjie mense storie en mense hoop met die ander kan deel. Oh, Ria, okay, vertel ons so bietjie net van jouself. Waar kom jy vandaan? Wie's Ria? Okay, Ria bly in Limpopo. Ek is in Vaalwater en ek het my eie pottery studio. So, ja, ek was oud onderwyseres gewees, maar die pottery het maar my hart gesteel destyds. En ja, toe het dinge maar bietjie rof begin gaan. Jy weet, na COVID en al daai goeters wat ek net weer 'n pottery studio op die been gebring het, het dinge baie rof gegaan. Ek het daai besigheid die einde van daai jaar opgestel en daai Maart maand toe tref COVID ons en ek kan nie met my besigheid begin nie. Ek het alles gekoop, alles ingesit. En toe dit oor is, toe tref die load shedding ons en ek meen, 'n potter het krag nodig vir die oonde. So ja, ek het 'n punt bereik waar ek moes definitief na iets ekstra kyk. En dit is waar ek begin rondkyk het. Joh, Ria, wat 'n amazing om pottery te doen, nê? Wat 'n amazing journey wat jy gehad het, want dis baie interessant. Maar Ria, jy het so rukkie terug vir my genoem, wat het jy al voorheen gedoen om ekstra geld te maak? Jy het 'n klomp goed uitgetoets, nê? Ja, mens het omtrent 'n dag nodig om oor al daai goed te praat. Jy weet, ek het destyds, jare terug al, het ek Golden Products verkoop. Onthou jy daai goed? Dit gee my ouderdom weg. Maar ja, ek het baie aanlyn goed het ek probeer. Ek het tikwerk gedoen, ek het vertalingswerke en goed gedoen. Maar dit was alles van oorsee. Maar ons probleem in Suid-Afrika, wanneer ek 'n probleem het daar en hulle betaal my nie, wat die grootste probleem was, wanneer ek hulle wil bel, slaap hulle. Hulle antwoord nie hulle e-poste nie. So weet jy, dit was vir ek het baie goed probeer net en dit het net eenvoudig nie gewerk nie. Ek het van hierdie oorseese foefies 'n hele klomp geld verloor deurdat 'n ou so probeer het, maar ja, jy kry hulle nêrens in die hande nie en jou geld kom nie en die werk is in, hulle het dit gekry. OK. En hoe anders is die Legacy Builder program vir jou? Ja. Kan ek vir jou sê hoe het ek op Legacy afgekom? Ja. Ek het Desember het ek nou al vir myself so vol geboek met my pottery. Jy werk al hoe langer ure, want jy probeer meer geld inkry. Maar met jou eie besigheid het jy al die uitgawes. Jy moet voorraad koop. Jy het die krag wat jy moet betaal, jy moet jou huur betaal. Daar is eenvoudig net te veel goed wat jou geld opeet. En ek het daar by my tafel gesit en weet jy, ek het in my hande gehuil, want ek het geweet daar moet iets beters wees. En ek het besluit, jy is so bang, want jy het soveel foefies al probeer. Maar ek het begin skraal en ek het gedink daar moet iets wees, ek gaan kyk. En weet jy, daar kom ek op Lenies Boshoff se advertensie af. Hierdie vrou is Afrikaans en sy verdien in dollar en sy vertel net van hierdie amazing program. En ek dink, jene, ek is deur al hierdie drama. Ek wil net nie weer, sy praat van dollar, so dis oorsee. Hierdie mense kroek jou die hele tyd. En ek bel haar en sy, want sy het toe 'n webinar, jou webinar, hierdie gratis webinar van vanaand. Nooi sy my toe uit. En joh, Renet, dit het my lewe handomkeer verander, want ek het na jou geluister. Die feit dat ons in ons eie taal met mekaar kan praat. Weet jy, as jy nie al hierdie ander goed gedoen het nie, dan verstaan mens nie daai frustrasie nie. Die feit dat ons 'n community het waar ons in Afrikaans met mekaar kan praat, waar ons vir mekaar kan goed vra, waar jy antwoorde kry. En dan daai e-learning program. Ek meen, alles is daar, stap vir stap. Jy het eintlik niemand nodig om jou aan die hand te vat nie. As jy begin by stap 1, kan jy aangaan en jy kan al hierdie goed leer. So vir my was daai aand, ek het die volgende dag al gebel, ek het die volgende dag gekoop. So dit was net vir my fantasties om jou webinars by te en te hoor waaroor alles gaan. En omdat mens oorsee se goed al probeer het, was hierdie vir my, och, dit was net 'n antwoord op gebed, Renet. Want nêrens kon ek dit nog teekom nie en jy moet onthou, my man is 'n finansiële adviseur. Toe hy hoor wat ek wil doen, toe sê hy, "Jene, is dit 'n Ponzi scheme?" Toe sê ek nee. En almal het kom inkyk, almal het 'n oog kom gooi en besef, maar hierdie ding is legit. So daar's niks hiermee fout nie. En dit was die wonderlikste besluit van my lewe. Ek is so dankbaar. Ek het haar daai volgende dag gebel. Ria, jy is so groot inspirasie, veral omdat jy 69 amper nou is, nê? Want baie mense is te bang om te begin, want ek was ook, dis intimiderend, want jy dink jy moet nou tegniese vaardigheid hê. En jy kry dit reg op amper 69 en jy het nie eers 'n tegniese agtergrond nie, so jy is so groot inspirasie vir ons. Nee, die ding is net, ja, mens is bang as jy begin. Ja, jy voel, joh, jy het nie hierdie tegniese agtergrond nie. Onthou, Renet, ons ouer mense het nie met tegnologie groot geword nie. So dis heeltemal vreemd. Maar weet jy, as ek net vir die mense kan sê hoeveel het ek geleer in hierdie paar maande van hierdie eerste helfte van die jaar. Dit is amazing en alles is verstaanbaar. As jy daai stappe gaan volg, gaan jy dit reg kry. So ja, vir my is dit net fantasties oor die selfbemagtiging wat ek ondervind het deur Legacy aan te gaan. Dit is vir my, en ek het al begin by my studio om my groepe, nou groepe vat nie meer enkel persone nie, want ek spandeer daai tyd eerder aan Legacy en dis meer betaald. Ek het nie uitgawes nie. Onthou, ek het nie voorraad om te koop nie. Ek vat my werk oral waarheen ek ry, vat ek my werk saam. So vir my was dit die mees fantastiese ding. As my foon by my is en ek het internet, kan ek iemand help en ek kan 'n program verkoop. Oh, dit is so lekker. Ria, bemark jy in Engels of in Afrikaans? Ek bemark in Afrikaans, want ek voel dit is my huistaal. En dis net vir my baie lekker om dit in Afrikaans te doen. Ek het gedink dit gaan nie werk nie. En weet jy, ja, ons het moeilikheid met TikTok, maar ek het gesien my TikTok video van so 2 dae terug het oor die 200 gedoen en hy's nou weer by die 400, so hy begin nou optel. En dis in Afrikaans. Ek is op Instagram, ek is op Facebook. Instagram het ek nou vir die eerste keer in my lewe gedoen toe ek Legacy begin het. TikTok het ek vir die eerste keer gedoen toe ek Legacy begin het. So goed het ek vir die eerste keer in my lewe begin doen. Jy het nie kennis nodig nie. Ek het niks geweet nie. Ek het dit hier kom leer. Oh, well done, Ria. Ria, en uit daai 5 programme uit, vertel vir ons net, watter een het jy? Ek het nou die 1400. Die bundle pack. Ek het begin met die 900 en joh, dit was rof, want ek het nie geld gehad om hom te koop nie. Ek het my seun gebel. En mense is net die Vader so dankbaar dat hy dinge vir jou so uitwerk. En ek het die 900 gekoop, betaal en ek kon binne 3 weke my seun terugbetaal met daai 900 wat ek by hom geleen het. Dit was fantasties. En toe een oggend word ek wakker en hier's 'n boodskap op my foon van 'n vriendin van my en sy sê vir my, "Ria, ek wil 1400 koop." Toe het ek hom nog nie. En toe het ek met my bemarker gereël, Lenies het vir my gehelp en so het ons hom gekry. En ja, so wat wonderlik is, ek het die 900 gekoop, ek het my geld teruggekry. Die 1400 het iemand gekoop en met daai geld wat ek verdien het, kon ek myself upgrade na die 1400. En daarvan af is dit net wins wat elke keer in jou sak kom net. En ek voel ek wil mense aanmoedig en vir hulle sê, hierdie is 'n werk soos enige ander werk. Maar jy doen dit in die gerief van jou eie huis. Jy het jou selfoon en jou wifi nodig. Jy het voorraad nodig nie. Julle, en waar jy ook al gaan, vat jy jou kantoor saam met jou. Wat meer wil ons hê om 'n inkomste te verdien? SASSA beteken niks. As jy hierdie besigheid kan maak werk, dan kom jy agter, jene, ek meen, ek kan nie aansoek doen eers vir SASSA nie, want ek het 'n besigheid. So ek moes 'n plan maak. En ja, dit is daar vir oud en jonk. Ouderdom is net 'n getal. Ek voel as ek dit kan doen, my mensies wat by my gekoop het, is almal jonger as ek, behalwe ek het een dametjie en sy is 81. En sy gaan net so goed aan. Sy leer alles. Weet jy, dis vir my wonderlik om dit op te hou. Dit is fantasties. Oh, wow, dis amazing, Ria. Hoorie, en jy het vir jou ekstra inkomste strome geskep en jy het al 2 e-boeke geskryf. Vertel gou vir ons van dit. Man, weet jy, as jy nou mooi dink, Renet, het ek eintlik al 11 inkomste strome. Want as jy nou dink, ek het my 5 programme en dan het ek op skool, ek meen, ek het skool wat ek op my daai affiliasie verdien. Dan het ek nou begin ook met die buttons, so ek is by hulle op skool en ek het al 4 e-boeke geskryf. 4 e-boeke. 2 van hulle is vir my pottery studio waar ek my resep en begin het waarmee ons verf, die verf. Het ek in 'n e-boek, joh, en hy doen so goed. Ek meen, ek het mense oor see al wat hom gekoop het. So dis vir my fantasties. En dan het ek 'n e-boek geskryf as jy 'n upgrade by Legacy Builders doen, Wat doen jy? So as jy daai boek het, kan jy stap vir stap gaan en jy kan jou upgrade self doen. En die ander een wat ek gedoen het, is ek het gaan 'n e-boek opstel. O, jene, waar's ek nou? Sien jy my? Ek sien jou, ek sien jou, ek hoor jou nog steeds. Oomblik was alles weg hier by my. Ek het 'n e-boek opgestel. Ek het die website setup, het ek in Afrikaans gaan vertaal. En om stap vir stap vandat jy in GoDaddy ingaan en jou domein koop, presies hoe hy werk en hoe ek hom doen om hom maklik te laat werk, het ek daai hele boek gaan opstel. En ja, ek moet nou sy verkope nou nog regkry laat hy in die mark kan kom. Maar dis net vir my fantasties. Dit het ek alles hier geleer. In Legacy het ek hier geleer om hom op Systeme IO te gaan verkoop. So dit is vir my fantasties. As ek dink wat ek op my ouderdom doen, is aftrede nie vir my eers iets waar ek dink meer nie. Regtig. Oh, wow. Dit is fantasties, Ria. Jo, ons is baie trots op jou, hoor jy? Ag, dankie, Renet. Baie dankie. Ria, 'n laaste stukkie. Wat is jou raad vir die bang en skeptiese persoon wat vanaand kyk en na jou luister? Weet jy, al wat ek kan sê is as dit wat jy besluit om nie te doen nie, nê, het jy besluit om te aanvaar. Mens moet baie mooi daaroor dink. Jy sit in 'n dilemma, jy het ekstra geld nodig. Jy kyk en jy kyk en jy wonder. Dit is al klaar 'n uitgemaakte saak. Hierdie is nie 'n een of ander skema nie. Dis legit. Dis 'n werk wat jy kan doen waarvoor jy geen sertifikaat nodig het nie. Jy kan geld hier verdien, meer as wat 'n salaris jou kan betaal daar buite. Ons op ons ouderdom kan nie werk daar buite kry nie, Renet. Daar is nie vir ons werk nie. So waar bly jou opsies nou? Hierdie is 'n goue geleentheid wat Vader vir ons oopgemaak het wat ons kan. En jy leer stap vir stap. Moenie bang wees nie. Moenie dink omdat jy niks weet jy gaan dit nie regkry nie. Julle, as ek dit kon regkry, sê ek net vir julle, julle kan dit regkry. As jy kan, ek sê, as jy legacy wil doen, moet jy kan lees. As jy kan lees, gaan jy legacy kan doen. So as jy kan lees, kom julle, kom doen dit, kom doen daai 7 dae. Gaan in die klaskamer, gaan kyk na die 7 dae, gaan kyk na ons fantastiese opleiding wat ons kry. Julle, hierdie is 'n wow. Ek kan nie vir julle sê nie, dit het my lewe verander. Oh, Ria, jy's so motiverend. Baie, baie, baie dankie. Dankie, dankie vir hierdie amazing, amazing getuienis. Is reg, Renet, enige tyd. Ek is net so opgewonde oor legacy dat ja, enige iemand wat met my begin praat, weet, moet net weet. Ja, ons skryf ons af daar, maar nee, jy bly nie daar nie. Jy staan op, jy daag op. Weet wat vir my fantasties, Renet? Ons het 'n 5-punt plan elke dag. Dis die wonderlikste. Jy hoef nie te wonder waar begin jy nie. Daar's jou 5 punte. Doen net daai 5 punte sonder dat jy nog alles eers geleer het. Gaan dit werk, want dit werk. Hierdie ding werk. Oh, dankie, dankie, Ria. Baie, baie dankie vir hierdie amazing getuienis. Ag, dis net 'n plesier. As ek vir enige iemand kan raad gee, is die beste raad ooit, veral vir ons ouer mense, maar ook vir ons jonger mense. Die soveel mense verloor hulle werke op die oomblik, Renet. Daar's soveel mense wat bitter, bitter swaar kry. En hierdie kan jy doen, jy kan by die huis by jou kinders wees. Hierdie kan jy doen van enige plek af, maak nie saak waar jy is nie. En ons kry ook kliënte van oorsee af, want hulle sien ons goed op sosiale media. So ons het sosiale media wat gratis is. Ons het legacy wat jy een keer koop en dan gaan jy aan. Wat meer wil jy? Hierdie is 'n suksesprogram deur en deur. Dankie, Ria. Oh, wow. Julle met daai motivering. Kom ons wys gou vir hulle hoe om verder te maak, Ria. So Ria verduidelik nou hier vir ons met soveel, och, dis lekker om na te luister. Ek koop sommer die Legacy Builder program weer van vooraf. So hierdie is 'n geleentheid vir familievryheid. Hoekom sê ons so? Want jy betaal jouself per transaksie. Weg is daai dae. Dis so belangrik wat Ria nou-nou gesê het van hoe sy werk gedoen het vir maatskappye, dan hoop sy om daai betaling te kry. Jy betaal jouself per transaksie. Daai $900 betaling wat deurkom, kom in op jou eie rekening en op jou eie selfoon met jou bankrekening wat gekoppel is met jou webwerf. So jy beweeg weg van daai benoude maandeindes af en jy het nie beperking nie. Jy kan nou soveel verdien soos wat jy wil, afhangende van die effort wat jy insit. Jy is in beheer van jou inkomste. Dit is alles jou effort aan die einde van die dag en jy kan begin deur net 2 ure elke dag te spandeer, selfs terwyl jy werk. Meeste van ons begin hierdie te doen tussen ons ander werk deur. So of terwyl jy die dinge doen waarvan jy hou, selfs terwyl jy saam met jou familie tyd spandeer, kan jy geld maak van jou selfoon af. Nou, ek wil gou vir julle wys hier in ons klaskamer. Sanja het geskryf, "My eerste $100 sale." Die waarde van jou WhatsApp groep moet jy nie onderskat nie. Sy sê die mamma is 'n paar maande op my WhatsApp groep en het besluit om $100 te koop. Dis R1600. Verushka en Michiel van der Vyver, hulle het $300 vroeg Woensdagoggend verdien. Dis oor die 5, amper R5000. Kyk gou vir Ansie Maree. Hier's haar eerste $900 transaksie. Dis amper R15,000 vir Ansie en haar familie. En kyk gou vir Marike Ellis. Sy is 'n tuisbly mamma daar aan die ander kant in Hartenbos se wêreld. Sy skryf hier 33 000 oor die naweek terwyl hulle verjaarsdag vier, afskeid neem van hulle liewe pastoor en die hele naweek kuier. Nê? Nee? En dis die krag van sosiale media. R33 000 oor die naweek, nê? Nee? So dis wat die Legacy Builder program vir jou kan doen. Nou Michelle O'Neil het dit geskep om vir jou in staat te stel om jou droomlewe te bou om jou familie met daai 2 ure werksdag as gevolg van outomatisering. En is presies soos Ria nou-nou gesê het. Jy volg net 5 stappe elke dag. Letterlik 5 stappe wat jy gaan leer wat om te doen, stap 1, 2, 3, 4 en 5. En soos ons nou-nou gesê het, 61 000 mense reg oor die wêreld gebruik hierdie. 3 goed wat jy nodig het: jou selfoon, Wi-Fi en jou rekenaar. Jy help basies mense om ekstra inkomste strome te bou en jy word betaal vir dit. Soos Ria nou-nou gesê het, ek love die feit dat sy sê sy het 11 inkomste strome al vir haar geskep. Van hulle is nog in wording, maar 11 verskillende inkomste strome. Al jou eiers is nie in een mandjie nie. Jy het geld wat inkom van verskeie plekke af. En dis die krag van 'n aanlyn besigheid waar jy leer om inkomste strome te skep. Nou, hoe begin jy met so 'n aanlyn besigheid? Nou onthou nou, dis 'n klaar vir jou opgestelde aanlyn program en stelsel. Die oomblik wat jy hom opstel, dan word dit jou eie besigheid. Daar's 5 verskillende programme waaruit jy kan kies. Die $1400 ene is Ria se. Hy werk uit amper 23 000 en jy imagine daai 23 000 transaksie terwyl jy saam met die familie kuier. Imagine daai $900 transaksie, amper R15 000 tussen jou ander werk deur as 'n tweede inkomste. Imagine daai $600, daai amper R10 000 terwyl jy by die ander werk is, dis jou ekstra inkomste. Of hoe sal dit voel terwyl jy tyd saam met die kinders by die huis spandeer? Jy het 'n $300 wat inkom, is amper R5000. Of terwyl jy kuier, kyk hier, R1600 gou vandag op jou selfoon, nê? Nee? So daar's daai 5 verskillende stelsels, programme waaruit jy kan kies en jy kan met enige een begin van jou keuse. So die eerste keer koop jy jou stelsel, maar hoor gou, interessant is dit, omdat jy 100% profijt verdien, maak jy jou geld terug met jou heel eerste sale. So al wat jy moet doen is, jy moet jou stelsel koop en jy moet weer jou geld terugmaak met jou eerste sale. Daar breek jy gelyk. Daar haal jy die risiko totaal en al uit vir jouself. Geen risiko verder nie. Hoekom? Want jy gaan nie weer uitgawes hê nie. Jy het nie 'n maandelikse subskripsiefooi nie. Jy het nie die normale tradisionele besigheidskostes nie. Jy koop nie voorraad aan en verkoop voorraad nie. As jy jou programstelsel een keer gekoop het, kry jy 'n lisensiereg soos herverkoopregte om hom oor en oor te verkoop, want hy's klaar opgestel. Dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. So nou, elke keer wat jy hom verkoop, vat jy daai 100% profijt vir jouself. So, kom ons kyk gou hoe begin jy. Nommer 1, eerste stap, net 3 stappe. Die eerste een, jy koop jou program. En wanneer jy jou program koop, is dit by jou bemarker en daai hele 100% vir daai program gaan na jou bemarker toe. En hoe amazing is dit? Michelle O'Neil het hierdie hele stelsel ontwerp. Wat kry sy? Sy kry 'n $39 registrasiefooi of met die groot $1400 program 'n $69 registrasiefooi een keer. Dis 'n once in a lifetime registrasiefooi en daarna word jy lewenslank 'n lid van die Legacy Builder program en kry jy van daar af altyd gratis mahala al die opgedateerde opleiding by Michelle. Sy is elke week is sy met 'n nuwe webinar of iets nuuts besig wat sy vir ons leer. Dan die derde stap, dan koop jy vir jou 'n domein. Dis jou w.adres op die internet om jou webwerf te host. Jy koop vir jou 12 maande se hosting en daai 12 maande se hosting is baie goedkoop. Dit kan jou enige iets tussen 15 en $38 uitwerk. In Suid-Afrika nou deesdae werk dit jou omtrent so R430 uit. So daar's jou stap 1, stap 2, stap 3. En wanneer jy die stelsel bemark, stap 1, wanneer die kliënt by jou koop, vat jy al daai geld. Die kliënt registreer op die stelsel by Michelle, Michelle kry haar registrasiefooi en die kliënt koop sy domein om sy webwerf te host en daar gaan jy. Dis opstelkostes. Maar hoor hoe interessant is dit? Kom ons gebruik gou-gou die $300 program as 'n voorbeeld. So kom ons vat daai 3 opstelkostes bymekaar. Stap 1, jy koop jou program. As jy nou met die $300 stelsel wil begin, ons gebruik hom as 'n voorbeeld, dan het jy jou program wat jy koop vir $300, jy het jou registrasiefooi, kom ons sê dis $39 en plus minus jou website fooi. So kom ons sê dis $380 wat jy gaan gebruik om daai besigheid op te stel. Met jou eerste $300 sale maak jy jou geld terug. En jy breek gelyk, amper. Met jou tweede sale gaan jy heeltemal in profijt in, dan cover jy daai $80. So al wat jy moet doen is, jy koop jou stelsel, met jou eerste sale maak jy jou geld terug en van daar af is dit skoon profijt. Nou kyk gou hier hoe interessant is hierdie. As jy net 4 kliënte het, as jy oor 10 maande van nou af, het jy $3000 verdien. $3000 is amper R50 000. So jy het net R6100 spandeer om jou besigheid op te stel. So dis geweldig baie geld wat jy kan maak, want elke keer wat jy daai inkomste vat, is dit 100% profijt. So onthou nou, dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. Jou webwerf is ingesluit, jou outomatiese stelsel met jou payment gateways is ingesluit, jou hele e-learning program, jou ondersteuningsprogram in skool waar jy wêreldwyd toegang kry tot Michelle se opleiding en jy koop hierdie stelsel net een keer. Jy kry jou herverkoopregte, jy verkoop dit soveel keer soos wat jy wil teen 'n 100% profijt. Jy bemark hierdie stelsel as 'n beginpunt en later leer jy om ekstra inkomstestrome en produkte te skep, presies net soos Ria hierbo. So jy kan soveel inkomstestrome skep soos wat jy wil. En kom ons kyk gou-gou wat is al die opsies. Jy kan affiliate marketing doen. Dis een van die goed wat Ria ook hier doen. Jy kan jou eie produkte skep. Sy het al klaar e-boeke geskryf. Jy kan social media monetization doen. Jy kan bemarking doen vir besighede, of jy kan jou eie besigheid ook outomatiseer en ekstra inkomste daar ook skep. Jy kan digitale dienste verskaf. Jy kan die program verkoop. So daar's so baie opsies, maar wat gebeur is binne in die stelsel, wanneer jy jou e-learning begin doen, jou opleiding begin doen, onthou teen jou eie pas en jou eie tyd, dan leer jy wat is al jou opsies en jy kies watter opsies jy wil gebruik en jy skep daai inkomstestrome en dit doen jy oor tyd. En weet jy wat's lekker? Hierdie is jou eie besigheid. Jy kan dit doen net so lank, jy kan dit opstel in die tyd wat jy wil. So, jy bepaal jou eie inkomste, jy het nie 'n ceiling op daai nie en jy kies letterlik jou inkomste wat jy wil genereer aan die einde van die dag. En jy koop nie net 'n kursus nie, maar 'n vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomstestrome te bou soos wat jy wil. Nou baie mense vra hierdie vraag, hoe kry ek die dollar geskuif na rand toe? Jou kliënt gaan jou betaal met PayPal, debietkaart, kredietkaart of EFT. Enige een van hulle keuses. En daai geld, kom ons kyk gou hier met 'n PayPal transaksie. Jy gaan die FNB app gebruik om jou dollars van PayPal af te skuif na Suid-Afrikaanse rand toe, na jou, jy kan dit skuif na Capitec, Standard Bank, enige een van die ander bankrekeninge toe. PayPal gaan altyd 'n 4% transaksiefooi vra, maar dis nog steeds absoluut die moeite werd om dit te doen. En dan baie kliënte gaan jou met 'n debietkaart of 'n kredietkaart betaal. In Namibië doen hulle EFT's. Die voordeel van 'n EFT is daai geld kom dadelik in jou eie bankrekening in. En dis so maklik soos dit. Julle, kom ons kyk gou na die verskillende programme. Die kleintjie is die Launchpad. Nou die Launchpad is die $100 ene. Hy is ideaal vir beginners. Hy gaan vir jou leer hoe om te begin en hoe om te lanseer. Nou, kyk gou die inkomste moontlikhede wat jy hier het. As jy 6 kliënte het wat hierdie $100 program by jou koop vir die maand, het jy R10 000 gemaak. Dan en jy begin met zero ondervinding, nê? So dan het ons die $300 ene, dis die Passive Daily Pay Blueprint. In hom leer jy hoe om die 2 ure werksdag te volg en jy kry die kleiner ene ingesluit. Nou net 4 kliënte op hom en jy het R20 000 gemaak. Dis $300 maal 4. Dis baie geld. Dan Digital Mastery, hierdie is die $600 ene. Hy sluit in die 300 en die $100 ene. En met hierdie stelsel leer jy hoe om digitale bemarking tot jou voordeel te gebruik. Bemarking het verander. Dis nou makliker as ooit vantevore. En as jy 4 $600 programme het, het jy klaar verkoop het vir die maand, het jy klaar R40 000 gemaak. Dan die Legacy Builder program is die gunsteling, wel amper, die nuwe ene is nou die nuwe vlaggenskap, maar dis die een waarmee Ria begin het. Dis die $900 stelsel, net 4 kliënte wat hierdie $900 stelsel koop en jy het klaar amper R60 000 gemaak vir die maand. En dan is daar die vlaggenskap wat ons noem, wat nou die voorloper is. Dis die $1400 stelsel. Nou hierdie ene sluit alles in. Jy het die 900, die 600, die 300 en die 100 met hierdie ene ingesluit. En wanneer jy hom bemark, jy kan al daai stelsels dan bemark. 4 kliënte en jy het R92 000 gemaak. Dis 'n enorme bedrag. So jy koop hom een keer, maar met jou eerste sale maak jy jou geld terug en van daar af het jy 'n 100% profijt. Jy kan upgrade, julle. So jy kan met enige een van hierdie stelsels begin en jy kan altyd later upgrade na 'n groter program toe. As jy byvoorbeeld begin het met die kleintjie, die $100, en jy wil van later skuif na die $600 toe, gaan jy die verskil van $500 inbetaal en weer jou registrasiefooi, maar dis so die moeite werd, want dan kan jy jou profijt gebruik om te upgrade na 'n groter stelsel toe. So dis hoekom families hierdie risikovrye stelsel kies, julle, want nou kan jy van jou selfoon van enige plek af werk. Nou as jy vanaand nog wonder of hierdie vir jou kan werk, dan is hier nog 'n opsie vir jou: kom kuier in ons klaskamer wat ons vroeër vanaand vir jou gewys het. Jy gaan sien in die klaskamer is daar 'n kort kursus spesiaal vir jou wat vir jou gaan wys wat is passiewe inkomste, digitale produkte, bemarking, hoe werk die verkoopregte, hoe werk die Legacy Builder program in die 2 ure werksdag. En dis 'n app wat jy download op Google Play Store. En elke keer as jy iemand uitnooi om in hierdie klaskamer te kom kuier, kry jy $5 kommissie. So jy kan vir jou tweede salaris bou net met hierdie klaskamer alleen, want as jy byvoorbeeld 37 mense uitgenooi het, het jy al klaar $185 gemaak en dis 'n R3000. Nie once off nie, elke maand. En kyk gou hier, as jy eventueel, kom ons sê jy teen die einde van die jaar 'n 100 mense uitgenooi in hierdie klaskamer in, dan verdien jy 'n ekstra R8000 'n maand. Dis nog 'n ekstra inkomste stroom wat ons geskep het. So, jy het 'n 7-day free trial. Ja, jy kan vir 7 dae gratis saam met ons kom kuier en eers net kom kyk of jy hiervan hou. So gebruik daai 7 dae gratis enige tyd. Vra net vir jou bemarker. Nou julle, op hierdie stadium is ek so bly julle het hier saam met ons gekuier, maar nou wil ek en Ria vir julle vra, boek 'n Wi-Fi of 'n video call saam met die persoon wat jou uitgenooi het. Nou hoor gou hierdie interessante ding. Dis jou eie online shop, maar wanneer jy 'n produk aan 'n kliënt verkoop in Suid-Afrika, hou ons hand vas en ons help mekaar. Dit beteken dat by die persoon by wie jy gaan koop, daai persoon gaan die pad saam met jou stap. En daai persoon gaan ook jou mentor word. So as jy inskryf by jou bemarker, is jy nooit alleen nie. Hulle hou jou hand vas en loop die pad saam met jou. Soos wat jy jou besigheid opstel, soos wat jy leer, is daar altyd iemand wat jy kan bel of kan WhatsApp en sê, "Help my asseblief, ek het 'n bietjie hulp nodig." En so tree vir tree bou jy jou aanlyn besigheid, maar jy het altyd hulp en jy's in die teenwoordigheid van 'n groep mense wat klaar suksesvol is. Ria is in ons klaskamer saam met 1800 ander bemarkers wat almal suksesvol is. Julle, dis so lekker om hierdie te doen. So, hierdie is die uitnodiging. Vanaand of môreoggend, moenie wag nie. Soos Ria nou-nou gesê het, hierdie is jou kans. Bel jou bemarker. En as daar dalk van die vrae is wat ons nie geantwoord het nie, vra vir jou bemarker om vir jou 'n demo te doen, om in die stelsel in te log en vir jou te wys hoe werk die stelsel en vir jou daai laaste paar vrae te antwoord, sodat jy saam met ons kan begin om daai dollars te verdien. Maak daai skuif van benoud tot by bevoorreg. Want dit is soos Ria sê, wanneer 'n ou begin, is jy benoud en jy's so bietjie angstig en jy wonder, gaan hierdie vir my werk? Maar as dit vir Ria kan werk en dit werk vir my en dit werk vir so baie ander van ons hier in die klaskamer, dan gaan dit verseker vir jou ook werk. En wat is lekkerder as om van jou selfoon af te werk van enige plek af? En 'n laaste ding, daar is baie bemarkers hier binne in ons Afrikaanse klaskamer wat baie benoud met hierdie begin het en dan maande later actually hulle werk bedank het om hierdie nou voltyds te doen. Hoekom? Want hulle maak meer geld met hierdie as wat hulle in die ou tyd met hulle salarisse verdien het. So, dis hy, julle. Baie, baie dankie. Ria, vir jou wil ek net 'n spesiale dankie sê vir hierdie amazing, die mooi manier wat jy jou storie met ons gedeel het en wat jy jou sukses met ons gedeel het. Uit my hart uit dankie vir jou. En wat 'n voorreg. Baie dankie. Baie, baie dankie vir die voorreg. En ja, daar's soveel geleenthede vir die mense. As ek dink ek het niks geweet nie, nou stel ek websites vir mense op. Ek stel vir hulle die buttons op. So weet jy wat, die wêreld is oop vir hulle. So ja, ek hoop hulle bel hulle bemarkers. Daar's sy. Baie, baie dankie, julle. Dankie, Ria, nogmaals en dankie dat julle saam met ons gekuier het en ons hoop ons sien julle binne in die aanlyn wêreld, binne in ons klaskamer sommer binnekort. Bel daai bemarker van jou, boek daai Wi-Fi call en mag julle lekker slaap vanaand. Dankie, dankie, julle.